Goeiedag. Parasha 39, hukkat, wet wetsinsetting nommer 5. Paulus sê in 1 Korintiërs 10 vers 11, maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskryf as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het. Ons staan op die voorstoep van eintyde. En nou op Vader se inskrewe 25 vers 2 dit is die eer van God om 'n saak te verberg maar die eer van konings om 'n saak na te smeer na te speer so mag pappa God vir ons die doek kom lig mag hy ons oë oopmaak en met elkeen van ons praat en vir ons sy verborgde sake kom leer so die vraag is het die rooi verskalf en die reinigingswater enige iets met ons vandag te doen. In Hebreërs 9:13 tot 14 staan: "Want as die bloed van stiere en bokke en die as van 'n vers wat die verontreinigdes besprinkel, heilig maak tot reiniging van die vlees, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het, julle gewete reinig van dooie werke om die lewende God te dien." Dit beteken nie Abba Vader sê sy wetenssettings of streng uh, instruksies oor die rooi vers kalf is deur Yeshua vervang nie, maar het dit nie wel die wat met die dood in kontak gekom het gereinig nie. In die afgelope paar weke is daar een ding wat Abba Vader baie duidelik maak in sy woord en dit is heiligheid en reinheid. Nou sê gister begin sien Abba Vader het 'n wetinsetting gegee oor die rituele reiniging deur die offer van die rooi verskaf. Let wel, 'n ewige wetsinstelling. Dit is baie duidelik in Abba Vader se woord dat Abba Vader nie verander nie en dat sy wetsinstelling, sy instruksies en sy geheimenisse nog net so van toepassing vandag is as wat dit was in die dae van die kinders van Israel. Maar Vader leer ons in sy woord dat daar sekere dinge is wat ons liggaam, siel en gees besoedel en dat hierdie dinge nie in die teenwoordigheid van hom kom nie, moet kom nie. Is dit dalk hoekom so baie mense so ver van nabo Vader voel en hulle voel hulle bid teen 'n plafon vas? Ah Tabernakels kind van Abba, hierdie wet insetting van die rooi verskaf is 'n gids. Dis 'n padkaart na intimiteit toe met Abba Vader. Maar dink gegoed net gegoed hieroor. Hoekom sal Abba Vader hierdie wetsinsetting van die rooi verskalf 'n ewige wetsinsetting maak as daar geen tempel of tempelpriesters meer is nie? Of is dit Abba Vader verander soos wat daar wel verkondig word vandag? Is dit nie meer nodig om heilig en rein te wees as gevolg van die prys wat Yeshua betaal het nie? Jesus self sê in Johannes 3 vers 12: As ek julle van aardse dinge vertel en julle glo dit nie, hoe sal julle my glo as ek julle van hemelse dinge vertel? Dan sê hy ook in Johannes 3 vers 19: Dit is die veroordeling, die lig wat in die wêreld gekom en die mense het die duisternis eerder liefgehad as die lig, want hulle dare was te boos. Want elkeen wat doen wat haatlik is, haat die lig en kom nie na die lig nie sodat sy dade nie veroordeel kan word nie, maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig sodat sy dade openbaar kan word dat hulle deur God gedoen is. Met ander woorde, Jesus self sê daar is dan stappe wat geneem moet word om tot reine reinheid en heiligheid terug te keer. Díe stappe word vir ons vasgevang in die openbaring van die lig, openbaring van die woorde van Abba Vader se wetensetting en sy geskrifte. Dit is toe gekom Jesus hy koninkryk verlaat het, sodat elkeen wat hom die lig van die wêreld liefhet, vrygemaak kan word van kennis van sla, van hierdie ketTINGS van slawerny en Abba Vader kan nader. Heilig en rein, want hy is heilig. Daarom is dit baie belangrik om die woord en die woordse wetenssettings van ons Vader te ken. Heer, luister nou by. Vereining en heiligmaking. Let waar, soos jy 'n natuurlike dood en 'n geestelike dood kry, so kry jy ook 'n reiniging in die vlees en 'n reiniging in die gees. So is dit moontlik dat hierdie reinigingsproses van die rooi verskalf en die reinigingswater vleeslike reinheid gebring het en dat die reiniging deur Yeshua as die rooi verskalf die geesreiniging wat dood is die geesreinig van dood is. Is dit moontlik dat Yeshua hierdie instruksie van nabo Vader kom vervul het? Yeshua sê in Matteus 5 vers 17 moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete te ontbind nie. Ek is nie gekom om te ontbind nie, maar om te vervul. Maar die vraag is, hoekom weet ons so min van die rooi verskalf en die reinigingswater? Es het omdat hierdie reiniging met die water wat die as van die rooi verskalf bevat, die genade van Abba Vader uitbeeld om ons te neem van die geestesreëlm van die dood van die geestesreëlm van die dood na die geestesreëlm van die lewe toe. Ja, Abba Vader roep ons as 'n heilige priesterdom in om afgesonderde lewe vir hom. Met ander woorde, ons moet ons afsonder van sonde met hom wat ons met hom wat ons die krag gee en alles leer. Ons moet ons afsonder van sonde met met hom wat ons die krag gee. En nou wat Vader roep ons om om af te sonder van alles wat onrein en onheilig is. Want sien alles wat ons onrein of onheilig maak, keer ons om in intimiteit saam met Afgewaader te wandel, want Afgewaader is heilig, hy is afgesonder van sonde. Maar Vader se woord is egter duidelik. Ons word onrein deur in aanraking te kom met die dood, deur fisies by iemand te kom wat dood is, en ook wanneer ons geestelik dood gaan soos skyn as gevolg van sonde. Romeine 6:23 sê: "Want die loon van die sonde is die dood." Nou, hoe het jy van die hoe het jy van die meerderheid toestande van onrein skoon gekom of rein geword? deur belydenis, berou, 'n offer en 'n mikwa of doop. Maar onreinheid weens kontak met die fisiese en geestelike dood? Daarvoor gee Abba Vader sy instruksies in nummer 19 oor die as van die rooi verskaf en die reinigingswater. Die reinigingswater bevattend die as van 'n verbrande rooi verskalf was die enigste wyse wat 'n persoon wat met die realm van die dood in aanraking gekom het, gereinig kon word want sien kontak met 'n dooie is is 'n erg 'n erge toestand van onreinheid vandag die wat nie in Yeshua glof om aanvaar as hulle verlosser nie is, is egter nie rein nie want van die vernietiging van die tempel af As da, is daar geen reinigingswater meer beskikbaar om gereinigd te word na kontak met die fisiese en geestelike dood nie. Daar's geen rooi verskaaf beskikbaar en nie geen hoofpriester om die verskaaf te slag nie en ook geen rein persoon om die voorbereidingsproses van die as te behartig nie. Daarom is daar 'n groot soeke en is dit 'n baie baie groot ding in Israel om 'n rooi verskaaf te kry. Hoekom? wanneer die derde tempel kan slegs herbou word wanneer daar weer 'n rooi verskalf is om die persone wat die tempel bou te kan reinig. Dan gee Abba Vader ook natuurlik baie duidelike instruksies oor die rooi verskalf. Abba Vader sê in Numeri 19 vers 2 in vers 2: 'n rooi koei sonder gebrek bring waar geen liggaamsgebrek aan is waarop geen juk gekom het nie. Nou wat beteken dit? Dit beteken as hulle 'n rooi verskalf bring, moet daar nie eers twee enkele wit haartjies op die vers wees nie. Hy moet 100% rooi wees. Self sy hoewe moet rooi wees en hy moet hoongenaamd geen gebrek hê nie. Nou daar's in hierdie geskiedenis van Israel net 9 rooi verskalf geoffer. Dit is regtig moeilik om 'n rooi verskalf te vind wat aan al hierdie kwalifikasies voldoen in Israel wat geskik is. Hoor gaga die feit dat ons vinnig nader kom na die wederkoms van ons koning Yeshua toe is 'n werklikheid. En dit hou alles verband ook met die rooi verskaf. Selfs die Jode glo dat die Messias se koms baie naby is. Hoekom? Want omhou hulle is almal onrein wat nie Yeshua aanvaar as hulle verlosser nie. Daarom is niemand geskik om die seremonie van die rooi verskaf een van die reinigingswater te kan doen nie omdat almal onrein is. So waar los dit ons? Hier sê ge profeteer in sêgniesegel 36 vers 23 tot 25 en ek sal my groote naam heilig wat onder die nasies ontheilig is, wat julle onder hulle ontheiligheid in die nasie sal weet dat ek die Here is, spreek die Here. Here, as ek my in julle uh, As ek my in julle voorhul oë as die Heilige laat ken en ek sal julle uit die nasies gaan haal en julle uit al die lande bymekaar laat kom en ek sal julle in 'n land bring dan sal ek skoon water op julle giet sodat julle rein kan word van al julle onreinhede en van al julle dreggode sal ek julle reinig. As gevolg van hierdie gedeelte glo die Jode Die Messia se koms is baie naby want hy gaan hulle kom reinig met die derde tempel om die derde tempel te bou. Ons weet dat Yeshua het reeds gekom en die vraag is, het hy nie reeds die wetsinsetting of instruksies van naby Vader oor die rooi verskalf en die reinigingswater vervul nie? Dit gaan ons bietjie ondersoek en Ruach HaKodesh, die Heilige Gees, vertrou om ons die waarheid te leer. Maar dink gou-gou daaroor. Wat as daar 'n rooi verskalf tans in Israel is? Beteken dit nie dalk dat Yeshua se tweede koms naby is nie? Hoor gaga van Moses af tot en met die tweede tempel was daar net 9 rooi verskalwe. Maar tot en met die vernietiging van die tweede tempel was daar was daar net 9 rooi verskalwe rooi verskalwe se as voorberei vir reinigingswater. Die heel eerste rooi verskalf is deur Moses en die Iliesier Aaron se seun verwerk. Die tweede rooi verskalf is deur die profeet Esra in die dae van die eerste tempel gebring en gedurende die hele era van die tweede tempel is nog net sewe ander verse vir die as gebruik dan die sewe hoofpriesters se name kan gevind word in geskiedenisboeke wat die ander rooi verskalf geoffer ander rooi verskalfwe geoffer het die Jode glo egter die 10de rooi verskalf sal egter deur die Messias voorberei word wat nie glo Jesus dit reeds kom doen nie hoor gou gou hulle glo egter sy koms is nou bitter bitter naby met ander woorde tabernakelskind van abba van abba Almal glo die koms van Yeshua ons Messias is naby. Nou ons weet egter as hy nou kom, sal dit met sy tweede koms wees. Een van die rabbies in Israel sê en die 10de rooi vers sal deur die koning, die Messias bereik word. Mag hy vinnig geopenbaar word. Amen, mag dit God se wil wees, sê hy. So beteken dit dat alles dat die koms van 'n rooi vers kalf ook 'n aanduiding is van entye. Hoe ja, verseker. En dat ons Messias dalk baie vinniger kom as wat ons dink. Ja, die vraag is, is ons voorbereid as hy breek? Want gaan Google jy red hiewer in Israel, dan is daar selfsprake, daar is al reeds een reg in Israel. Jy sien die vyf offerandes, die brandoffer, die spesoffer, die maaltydoffer nie, sondeoffer en die skuldoffer wat gebring is na die bronsaltaart toe. Soos in Levitikus hoofstuk 1 tot 5 beskryf word, was offerandes wat binne die kamp, in die tabernakel of in die tempel plaasgevind het. Die oorspronklike doel daarvan was om nader aan Abba Vader te beweeg en was geoffer deur 'n persoon wat reeds in 'n verhouding met Abba Vader gestaan het. Die sondeoffer, die sondeoffer van die rooi vers kalf en die reinigingswater nommer 19 vers 9 moes egter buite kan die kamp in die vroeër daar byter die tabernakel of die tempel ook self plaasgevind het hierdie reinigingsproses was 'n voorvereiste alvorens die ander offers binne die kamp gebring kon word so in die lig hiervan is dit dalk hoekom Yeshua buite die kamp moes sterwe is dit nie daar kan ons hier dan 'n hele ander prentjie sien van waar Yeshua ook gekruisig is En is dit nie dalk hoekom Yeshua ver weg van die bronsaltaar en die manifesterende teenwoordigheid van naba Vader gekruisig was soos die rooi verskaf nie? O ja, verseker. Want die boek Hebreërs bevestig wel dat dit deur die bloed van Yeshua ons Messias is dat ons van al ons sondes gereinig kan word. So ons gaan môre verder kyk na al hierdie aanwysings na Yeshua as die rooi verskaf. Kom ons bid saam. Aba Vader koning van my hart, Aba ek loof en ek prys U. Vader vergewe my my onreinheid, vergewe my van enige hoogmoed. Vergewe my al die dood wat uit my mond kom. Vergewe en reinig my my gewete en my dooie Werke deur die bloed van die Lam. Was my met die waterbad van U Woord en kom leef hierdrome in my. Vader, die bruid en die Gees roep uit, kom Jesus ra kom. Hy beder dit alles in Yeshua Messias se naam, die seën van Jahweh. Amen. Shalom.